dames en heren. Een van die grootste vreugdes wat creatieve skryfwerk een mens bied, is om die meester aan die werk te zien. Hoe hy of sy verbeelding inspan om verhaallyne te trek wat so heerlijk vergesog geloofwaardig is. Hoe die skrywer karakters versin wat een mens in jou of dan rondom jou kan herken, en hoe die skrywer sy of haar ambag beheer, verruim, en bovenal sinne so strengel, dat die vaardigheid voorkom, asof het binnen die bereik van iedereen sou wees. Maar een nog groter vreugde van creatieve skrywerk is wanneer die skrywer die leser nooi tot creatieve leeswerk. Dis wanneer die leser die keuze het om benevens die basisse verhaallijn, en wat nie al nie, die skrywer achterna te lees op allerlei afdraaipaadjies wat uitloop op verbluffende vistas, of suggesties van sy spore wat werelde binnen die tekst laat oopval. In een tijd waarin inlichting een seconde ver is, soos wat John Miles in Op een dag 100 stel, is het die aspect wat aan creatieve skrywerk een verdere dimensie gee. Bykans alles is googlebaar. En Miles slaan lieflik munt uit die moontlikheid. In wese is die boek veel lywiger as net 255 bladsye. Reken jy al die verwysings na wêreld, letterkunde, die visuele kunste, musiek, filosofie en die natuurwetenskappe in, sit jy met die uitgebreide werk wat op een dag 'n hond is. Neil Cochrane het al verwys na Miles se komplekse romans wat getuig van oorwoë auteurs innovasie. 23 jaar nadat Buiteveld in 1993 verskyn, en daarna Voetstoots in 2009, verskyn op 'n dag 'n hond in 2016. Miskien is die laaste boek in 'n soort trilogie met verskeie raakvlakke. Die vernaamste hiervan dalk die drie hoofkarakters wat die leser telkens teekom. In Buiteveld die jonger Smerski, die Portugese taalkenner, in Voetstoots die middeljarige tandarts August Lotz, en in Op 'n dag een naamlose man in sy 70s. Daarby het al drie een pen in die hand. Smerski is benevens woordeboekmaker ook ons suksesvolle romanskrywer en samensteller van 'n bundel verse. August die tandarts stort hom na die dood van sy vrou in 'n projek om die dagboek van 'n 18de eeuwse VOC ambtenaar gereed te kry vir publikasie. En die naamlose vertaler van sy vrou se boeke voltooi na haar dood haar nagelate en onvoltooide manuskrip. Louise Viljoen betrek die voorganger van die trilogie Kroniek uit die doofpot van 91 as sy verwys na Miles se hoofkarakter as skrywersfiguur wat die leser bewus maak van die feit dat hy besig is om 'n verhaal te maak van die werklikheid wat hy ervaar. In sy 8ste roman vergestalt Miles sy naamlose hoofkarakter, 'n onderwyser wat te hout is vir enige onderwysdepartement, met die bynaam Mr. Windows, wat ook aangesien word vir ene Reineke, as 'n man met wysheid en boonop met die besef dat hy nie alle wysheid in pacht het nie. Een man met 'n braa stoïsynse blik op die lewe wat hom in staat stel om te kan onderskei tussen dinge waarby hy kan ingryp, die goed waarna iets kan doen, die nou die goed waaroor hy geen beheer het nie. Aan die hand van die titels van die boeke op die onderwyser se rak en die leser kry 'n blik op die rak deur 'n gordynlose venster van die tuin se kant af, kom verskillende gedaantes van die ou man aan die hand van uiteenlopende skrywers aan die orde en in verskillende kontekste. Hoe leef 'n mens nadat jy onreg oorleef het, soos verwoord deur Aaron Appelveld? Wat maak jy met die geheue van verlies wat jy gely het, soos verwoord deur Sandor Marai? Wat maak jy as jy gedwing word om te reflekteer of te onthou, soos verwoord deur Per Pettersson?
as jy moeite het met jou gewete, soos Roberto Tabucchi dit beskryf. Dis die leser wat die verwysings opvolg, of as dit onbekend sou wees, bereid is om dit ywerig te Google, vir die gordyne oopgetrek word. Hierdie lys kan 'n mens soveel langer maak, daar is ook Adorno en Benjamin, daar is Leopardi en Keats, Rilke en die Jeuningby, Kazantzakis en Paz, en via Paz ook Ovidius. Op haar beurt bring Bibi Burger in haar beoordelaarsverslag gepast die werk van die Boekerprijswenner Kazuo Ishiguro, vooral soos in The Remains of the Day and Never Let Me Go, in berekening as aanduiding van die leser wat gelei word om saam met die verteller na antwoorde te soek. Dis dan geheue, herinnering, die slytasie van onthou, verlies en gewete, wat Miles verken terwyl sy onderwyser met trekke van 'n fossiel 'n greep probeer kry op sy omstandighede. Na die dood van sy vrou, sy is vermoor in 'n aanval in hul huis op 'n kus in 'n kusdorp, word die onderwyser deur 'n oud leerling oreed om aanvullende klasse te kom gee in die stad waar sy die skoolhoof is. Terugflitse roep nie net die onderwyser se verlede op nie, maar bied om ook die geleentheid om 'n bestekopname van sy lewe te doen. Sy hart word as het ware geweeg om sy lewenswaarde te bepaal. Na verwoestende storm maak die hond van die titel sy opwagting in sy klaskamer by die skool. Dis die verskyning van die hond wat die onderwyser se lewe en dis ook die verhaal in 'n rigting stuur. Die roman is welig bevolk deur honde. In elke verwysing na hond en elke verwysing na hond laat die leser se ore spits. Is dit die dag? Is dit die hond? Party van die honde word in die verbygaan genoem, hoewel die ervaring met die honde dalk ingrypend en blywend is. Ander kry name soos Skoert en Mymer en Bluf. Party honde se eienaars is dalk belangriker as die honde self, so Schopenhauer se poedel. En dan is daar natuurlik ook Anubis, die hond, wat eintlik 'n jakkals is. In haar beoordelaarsverslag verwys Karen Kaptel na die verhouding tussen mens en dier en in die besonder tussen mens en hond, wat 'n belangrike rol speel in die herbewusmaking van die leser dat die mense optrede teenoor diere 'n morele grondslag het en as spieelbeeld van menslike moraliteit dien. Dit het noodwendig ook gevolge vir die menslike lewe, skryf sy. Soos in sy vorige boeke manifesteer geweld, of eerder die reaksie op geweld, in op 'n dag 'n hond. Die leser kom geregtigheid wat wel geskied tee, maar eweso geknoeide geregtigheid. In 'n samelewing wat mank gaan aan geweld, misdaad en korrupsie, in die polisie, in onderwys, in hospitale waar Ubuntu self 'n pasiënt is, is Miles se roman eerder 'n lamentasie oor 'n potensieel misleidende op 'n potensieel misleidende ligte trant oor toedrag van sake. 'n Filosofiese besinning wat tegelijk ook stoïsyns kalmerend is. Marcus Aurelius word by meer as een geleentheid aangehaal in die binneoor van die onderwyser. Wees verdraagsaam, hoflik en nederig. Onder alle omstandighede moedig. Vermy beuselagtighede en verdra vryheid van spraak. Miles is 'n knap storieverteller, maar dit is die interpretasie moontlikhede wat hy deurgaans as moontlikhede laat en wat nooit aan die leser opgedwing word nie, wat so aangryp. Die kreatiwiteit wat Miles aan die dag lê, raak benewens metaforiese beelde ook sy woordgebruik met die hand uitgesoekte woorde beskryf hy sy verhaal. Met 'n poëtiese ingesteldheid wat by tye die leespoed laat afneem en 'n mens so ver wil kry om passasies oor en oor te lees. By 'n prys waar kreatiewe skryfwerk die maatstaf is, staan op 'n dag ont uit omdat Miles nie net in die skryfproses kreatiwiteit laat seevier nie, maar ook in die leesproses. Dit is my aangenaam om te versoek dat die EEP
prijs 2017 vir kreatiewe skryfwerk in Afrikaans aan John Miles oorhandig. Inderdaad, ja. Meester John, baie dankie. Baie hartelijk. Dankie. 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 Baie dankie voor die woorde en die prijs. Van skrywerskant enkele gedagtes rondom die roman. Soos baie skrywers werk ek in algehele afsondering aan 'n verhaal. Maak nie saak hoe lank dit duur nie. Vooraf is daar geen afspraak met 'n uitgewer en dit is geen saktyd nie. Eers met afronding kry die eerste leser, 'n vertroude een, iets om te lees. Daarna 'n handvol vriende. Bespreking met elkeen is kosbaar. Ek het op 'n dag 'n hond aan Human & Rousseau voorgelê. Die uitgewer se Nelleke die jaar was die redakteur. Elke opmerking en voorstel van haar en haar keurders was professioneel en het meegewerk tot die boek wat u besluit het om my met 'n prys te vereer. Daarvoor bedank ek die Universiteit van Johannesburg en elkeen wat deel was van die hele proces. Ja, daar is Vlaardes filosofie ingeweef. Trouwens, die hoofkarakter is 'n onderwijser en getrou aan sy beroep voer hy 'n lesie of twee in die mou. So onopvallend moontlik, nooit 'n preek nie, want lessons are given, not taken. Die ander ek kies andersom, lessons are taken, not given, het ek vroeg geleer. Daarom moet alles strook met my opvatting van 'n verhaal. Dit bring mee dat daar tydens die skryfproses voortdurend aangevul en gestrook word. Samuel Beckett het op 'n keer gesê, James Joyce voeg immer by, terwyl sy eie benadering neerkom op wegsny, tot afstroping. Een roman in wording het iets van albei nodig. In die sin dat sekere gedeeltes versterking vereis, grote motivering, terwyl die geheel kan baat as ander stukke weggelaat word. Die lewe is geen verhaal nie, nie soos ons dit ken nie. Ons maak verhale daarvan. Vir die groot orde is ons soos blindes en ons skep verhale om gemoedsrus te kry. Filosofie, godsdienst, mythe. Hoe lyk 'n ware verhaal? Ek vind aansluiting by Mark Rowland se insig in sy Philosopher, The Philosopher and the Wolf. Hy skryf, "If I wanted a one-sentence definition of human beings, this would do. Humans are animals that believe the stories they tell about themselves. Humans are credulous animals." Onverpoos vertel ons onsself verhale van allerlei soort en noem dit die waarheid. Ons kan nie anders nie. Met op 'n dag 'n hond was daar eers niks. Daarna 'n karakter. Ek het op 'n afgetrede onderwyser besluit. Voor hy die eerste aand aan die slaap raak, hoor hy sy eie hart klop. Dis nie doef doef of tik tak nie, eerder en toe en toe en toe. Hy is tyd, hy word verhaal. Sy lewe was leeg en sonder 'n kaart. 'N vooraf opgetekende landkaart wat wag om beskryf te word, was afwesig. Verlede en toekoms was oop, behalwe dat sy pad met 'n hondsin sou kruis. Die eerste sin. Geen kaart, maar wel 'n kompas. Om aan te sluit by 'n teenstelling wat
Javier Maria op een keer gebruik het bij die typering van zijn eigen romans. In mijn geval is het een kompas waarvan die naald telkens rondtol als die magnetische veld van toeval tussen beiden komt. Daar volgt 3 dagen en een beetje meer waarin een chaotische leven vol enorme tijdschapens tot verhaal ingebreed wordt. Zodat die lezer ten slotte samen met Joyce Carol Oates in de bespreking van een roman moet besef. What initially appears to be random and casual is revealed to be inevitable as water circling a drain. Die bijna vanzelfsprekende titel het eerst veel later gekomen, aan het begin van die laatste gedeelte. In mijn gedachten heb ik wel het werktitel gehad. Ik heb die groeiende manuscript Reineke genoemd. Omdat die onderwijzer op jullie naam aangesprek is tijdens een middernachtelijke foutieve telefoonoproep wat hij ontvang. Nergens krijg hij een naam nie. Hij is enig iemand van A tot Z, maar niet Reineke nie. Hij is die nie Reineke, die nie hy. In daar die stadium van skryf wou ek meer accent leg op die misplaaste identiteit wat ander aan hom toeskryf. Vir Heysel is hy als stiefpa. Lis sien hom als ideaalbeeld. Hy is weggeloopte minnaar, bedrieger, een karikatuurskets, enzovoort. Elke ander karakter het vir hom een identiteit gereed. Aan die scheepsrond van elke identiteit kleef en groei die aanpaksels van anderse menings soos vastzuigende eendemossels. Maar iewers op pad naar die einde het ek besef, ek sit met een man sonder naam, geleid dier een hond op reis naar een naamloze vrou. Een hond met die naam Bluff, omdat hy nie net hond is nie. Bluff het nie een leven buiten die roman nie. Hy bestaan net in die boek. Ek het sy advertentiefoto gesien op een sak met hondekos en die afbeelding later geëien as een Airedale Terrier. My eie hond op die plaas is 2 Fox Terriers met ander name, Boego en Madampie. Vir professor Cornelis de Wet en Skoolhof Lis het ek gebruik gemaakt van 2 foto's van onbekende mense wat ek uit die tydskrif geskeur het. Die straten van Bloemfontein het ek my grootliks verbeel, ook die in die Kaap. Maar ek kon eindeloos strooptochte op die werkelijkheid onderneem. Die onderwijserse woonstel onder Lisse huis bestaan as een tuinwoonstel in Mowbray, Kaapstad, nogal precies so, deels uitgehol onder die woonhuis met een aangebouwde kamer op hoër vlak, uiters beknop en slechts deur die huis bereikbaar. Dit was vroeger die eiendom van vrienden waar ek en Saar een paar keer thuis gegaan het wanneer ons die Kaap besoek. Maar Lisse bly nie daar nie. Sy bestaan net in die roman. Die modelvliegtuig wat van die plafond hang, hoort in een ander gastekamer van vrienden op Vredendal. En ja, Ouwaise strandhuis is iewers aan die Weskus. Op die oude eind is hierdie feite irrelevant, want daarvan word gebruik gemaakt in een context waar fiksie die werkelijkheid is. In sy gedagtes omvorm die onderwijzer Jan Rabi sy bekende aanhoubeweging geraas maak tot aanhou verbeel en geraas maak. Dis ook die skrywerse motte. Die filter van verbeelding nivelleer alles tot die verhaal. Javier Maria formuleer het so in vertaalde vorm. When you describe or introduce into fiction something that really happened, the only acceptable and credible way of doing so is to pass it through the imagination. That is the territory of literature, a territory that doesn't care where the material comes from, because that material comes and goes incessantly. And in the end,
Its various origins will be indistinguishable and of no importance, because the filter of imagination renders everything equal. Daarom, wanneer ek gevra word of ek die onderwijzer is, is die antwoord nee. Dis nie ek nie, maar ek het die potentiaal om soos hy te wees. Toevallig was ek ook eenmaal onderwijzer, maar hierdie hoofkarakter is soveel meer as ek en soveel voorbeeldiger in sy poging om 'n goeie stoïsyn te wees. Simon Lees haal in sy bundel essays The Whole of Uselessness vir Iris Murdoch aan: "Man is a creature who makes pictures of himself and then comes to resemble the picture." Die warboel van die lewe moet getem word tot verhaal, maar iets van die oorspronkelike chaos sal bly kleef. Vanselfsprekend is die onderwijzer se mymeringe vir my van betekenis. Ek voel gevlei dat daar lesers is wat daarby aanklank vind. Dat ek hiervoor die idee prys kry is 'n groot bonus. Dankie dat u die verhaal geloofwaardig kon vind. Dankie.